Die gratia, die gemeente waar jy kan kom soos jy is, sodat God jou kan ontmoet waar jy is. Saam stap ons op jou journey van genade. Kom vanmôre en ons bring aan U die eer en die lof en die aanbidding van ons harte, omdat U in ons lewens 'n groot en 'n wonder God is. Vanmôre kom ons en ons vereer U vir U genade, wat so onbeskryflik is dat U ons liefgehad het toe ons sondaars was, toe ons stikkend was, en dat U die wonder God is wat getrou bly as ons ontrou is, en wat net altyd na ons toe uitreik en U hand van liefde na ons toe uitsteek. En ons wil vanmôre vir U uit ons harte uit daarvoor dankie sê. Dis nie net sommer 'n refrein op ons lippe, how great is our God, ons vertroue is in U, ons afwagting is van U. Want ons weet, U is die God wat saam met ons hierdie journey stap en ons nie een oomblik alleen los nie. Daarom kan ons vanmôre kom met ons versoeke en behoeftes. Ons kom vanmôre en ons vra dat U vir ons die sluise van die hemel sal oopmaak, en met hierdie verwagting dat daar reën op ons land sal neerval. Ons bid daarvoor vanmôre as gemeente. Ons kom nou uit en ons dankie vir die wete dat U hoor wanneer ons vanmôre vra om ons aan te raak in ons liggame, in ons huis, in ons finansies, in watter situasie daar ook al mag wees, in ons werk, in ons vrese. U is daar, U is getrou. Vanmôre kom ons net en ons sê, how great is our God, wat net in ons lewens is en belangstel. En ons sê net dankie vir al die goedheid in ons lewens. Ons doen dit vanmôre in Jesus se mooi naam. Amen. Baie dankie, kan jy sit plek in. Dis lekker om vanmôre so saam te wees. Vanmôre toe voel ek so 'n bietjie alleen en ek wonder toe wat gaan aan. Toe sê Fred vir my, ons bikers is nie vanmôre hier nie. Nou, volgende, jy moet hulle net sê, hulle moet toestemming vra om nie hier te kan wees nie. Hou mis hulle. Dis lekker om vanmôre hier te wees, en vandag is die finale boodskap in ons reeks in die journey tussenin. En ek wil jou aanmoedig, as jy die reeks misgeloop het of van die byeenkomste misgeloop het, om vir jou van die CD's te kry of vir al die DVD's, omdat ek beelde gebruik het. Die getuienisse wat ek hoor is so lekker om te hoor hoe God besig is om lewens deur hierdie reeks aan te raak en te verander. En vandag, ek dink seker die moeilikste onderwerp om oor te praat is om oor te praat oor wag. Ek was hierdie week, was ek by 'n dokter gewees, en ek haat dokters, ekskuus, ek hou nie van dokters nie. En veral nie van spreekkamers nie. Ek hou nie van wag nie. Ek is nie 'n mens wat hou van wag nie. Dit voel vir my altyd soos tyd mors. En jy weet, jy 10 uur by hulle afspraak, ek is 'n ou wat altyd vroeg is, so ek is 9:45 daar, dan 10:45, dan stap jy eers by hulle in, jy weet, en dis mos maar hoe dit gaan, is hurry up and take your time, jy weet, en dan wag jy, en oralster waar jy moet kom. Ek was onlangs weer by binnelandse sake om huwelike te registreer, en daai proses, ek staan in hierdie tou, en ons as predikante is eintlik in diens van die staat, so hulle moet ons voorkeur behandeling gee. Ek begin die boeke invul, hierdie ou kyk my so, Ek sien in sy oë, hy sien is lunchtyd. 12:00. Ek is in die helfte van my dokumente in vol, stap hy uit. Nou, my ou natuur was toe nou getoets gewees, jy weet. Maar ek moes wag. Ek moes 40 minute wag. En dit party daar is wag. Ek weet nie van julle hou seker van wag, maar ek hou niks van wag. Wag is nie lekker nie. Wag is nie 'n ding wat ek voorgebou is nie. Nou is die realiteit. Hier is die realiteit. Wag is onafwendbaar. In ons lewens, in hierdie journey tussenin, is wag onafwendbaar. En ons het 'n paar stories gebruik. Ons het van Israel gepraat in hierdie tyd, wat uit Egipte land, hulle het 400 jaar slawe uit Egipte land, 40 jaar in die woestyn, voor hulle by die beloofde land kon uitkom. 40 jaar moes hulle wag. En dan is daar nog ander dinge waarop hulle moes wag. En is hierdie konstante ding van wag in hierdie journey tussenin, en is iets wat plan, wat dit moeilik maak baie keer. Abraham en Sara het dekades gewag vir hulle beloofde seun. Dit was net hierdie wag op wag op wag vir uitkomste om te kom, en dit is weird as jy daar kyk. En dan kyk jy na die Ou Testament profete, as hulle profeteer hulle asof dit môre gaan gebeur. Elke keer wanneer hulle profeteer, is dit asof die Messias kom môre.
En dan wag die profete 400 jaar en hulle sien hom nie eers kom nie. Dis net daai geloof dat God sy woord gaan waar maak. Ons, en ek het hierdie week 'n gesprek met 'n vriendin gehad daaroor, ons is in die wag op die wederkoms van Christus en dis iets wat ek nie baie oor preek nie en as jy my oor Openbaring vra, verstaan ek nie altyd alles nie, want elke ou het 'n ander interpretasie daaroor, maar ek het hier tog hierdie verwagting, Jesus kom weer en dis wat ons lewens anders maak, want ons het 'n ewige verwagting en dit moet in ons harte herstel word. Maar weet jy wat? Tydperke van wag in die natuur is nie vreemd nie. Tydperke van wag in die natuur is glad nie hierdie weird ding nie. Dit is hierdie seisoene. Hier breek 'n nuwe seisoen aan. Amptelik is dit aangekondig, dis somer. En nou wag ons op die reën. Wanneer jy die goeie nuus kry dat jy swanger is, vir party is dit slegte nuus, seker, maar as jy die goeie nuus kry. Ek wil nie sulke nuus hoor nie, okay. As jy die goeie nuus kry van swangerskap, is daar hierdie tydperk van wag waar 'n fetus moet ontwikkel, jy weet, en die volle potensiaal van geboorte plaasvind. Dis hoe God werk en ons veg teen hoe God werk. Ons is kwaad vir God as ons moet wag. Ons murmureer en ons het in die reeks daaroor gepraat. Ons neem verkeerde besluite daaraan. So wat ek vandag vir jou wil sê in hierdie preek vandag is, wag is onverwendbaar en moenie verbaas wees as jy met tye moet wag op plekke in jou journey nie. En ons moet daarvoor begroot, want die probleem is ons begroot nie om te wag nie. Ons begroot dat goed moet instant gebeur. Ons samelewing is instant. Jy gooi geld in 'n masjien en iets val uit. Jy bestel en môre lewer hulle af. Jy weet, en as jy in daai proses moet wag, raak ons paranoïes. Ek het al uit transaksies uitgeloop oor ek moes wag. Dan sê ek na die tyd vir myself kwaad, want dan het ek eintlik vir myself meer moeite voor. Is daar iemand wat dit wil bely saam met my? Is daar net, ek wil net weet, daar's nog iemand wat stupid soos ek is, jy weet. Ja. Yes. Ons wil nie wag nie. Ons is haastig. Ons het hierdie ding wat ons wil die antwoorde nou hê en dit is deel van die geskiedenis hoe God met sy volk werk. Dis deel, hier sien ons dit vandag vir mekaar. Dis deel van die lewe, van die journey tussenin om met tye te moet wag. Maar hier is die belangrike ding is dat ons dit in geloof sal bly doen. Dat ons in geloof sal bly stap. Party mense gaan sit tydens hierdie wag en raak heeltemal passief. So tyd terug, 'n paartjie sien my, hulle kry finansiëel swaar en ek weet hierdie ou het 'n graad en hy het baie potensiaal. En ek sê vir hom, maar kan ek nie vir jou help werk kry nie? Ek het kontakte by party plekke en ek in sy lyn en ek kan dalk vir hom werk kry. Hy sê nee, hy wag op die Here vir die perfekte werk. Ek sê nee. Jy gaan sit nie as jy wag nie. Wag beteken nie jy raak passief en doen niks in jou lewe nie. Wag is iets aktief en ek gaan dit vanmôre vir jou probeer leer uit die woord van God, want in hierdie wag is dit belangrik om te oefen om te luister. Jy weet, as ek moet wag, soos byvoorbeeld toe ek nou moes wag in die dokter se spreekkamer, nou dink ek die hele tyd hoe hy my tyd mors en verstaan nie, ek het mense wat vir my ook wag nie, jy weet, en ek nou werk my kop en toe op die ouend toe raak ek rustig en toe ek nou sit en rustig raak, toe in daai wag toe het ek 'n paar oomblikke gehad waar God in my hart kon inpraat. Verstaan jy wat ek sê? Wag is luister, wag is ook foute maak en jy verras nie God as jy foute in hierdie wag tydperk maak nie. Ek hou meer van mense wat, skus, ek gaan dit nou kras uitdruk, maar wat foute maak as mense wat niks doen nie. Want as jy foute maak, beweeg jy. As jy foute maak, leef jy, haal jy asem, neem jy besluite. En dit is belangrik en jy verras nie God in daai foute nie. In al die stories wat ek vandag gaan gebruik en ek gaan 'n paar stories vandag gebruik, het almal wat gewag het foute gemaak. En God het ingekom nog steeds binne in daai foute. Maar dis ook om te luister, om te hoor, maar om te interpreteer wat God sê en te begin doen en daaroor gaan ons dan vandag so 'n bietjie praat. Ons kyk in Hebreërs 6. Hy sê neem byvoorbeeld God se beloftes aan Abraham. Omdat daar niemand groter as hy self was by wie God 'n eed kon aflê nie, het hy 'n eed in sy eie naam afgelê deur te sê: "Ek sal jou verseker ryklik seën en ek sal aan jou 'n baie groot nageslag gee." En so het hy aan Abraham volgehou en begin ontvang
wat God beloof het. God maak sekere beloftes, daar's sekere goed wat in ons harte kom. Ons dink baie keer is net 'n gedagte of jy dink dis jou bright idee, maar baie keer is dit God se idee vir jou. En dan kom God en dan is daar ander uitsprake oor jou lewe. Daar's uitsprake oor jou lewe waar jy vandag weet, hierdie ding is wat ek in my hart het. Ek weet God het 'n plan hiermee, so ek het 'n verwagting daaroor. En dan gaan sit ons, okay, nou moet die Here ding doen. Kyk wat is die kern wat hy sê. En so het Abraham volgehou en begin ontvang wat God beloof het. As jy nie volhou nie, as jy nie vasbyt nie, as jy nie jou fokus behou nie, mis jy baie keer die goed wat God vir jou wil doen in hierdie tyd van wag. Baie keer in hierdie tyd van wag, gaan kry ons 'n teleurstelling. Kan jy dink, God sê vir Abraham, jou nageslag, hoor wat sê hy, jou nageslag gaan soos die sterre wees. Hy sê, ek gaan jou seën met 'n baie groot nageslag, en daar gebeur niks vir jaar op jaar op jaar op jaar. Hy is nader aan 90. Iewers het die Here my vergeet. Iewers het hierdie gedagte dalk by God uitgegaan. Nee, hy sê, en Abraham het volgehou en begin ontvang wat God hom beloof het. Dis 'n paar dinge wat wag doen. Wag is 'n belangrike aspek en vandag gaan dit jou so 'n bietjie in die gesig dalk challenge rondom hierdie tema, want wag is baie keer insiggewend oor wat in ons harte is en waarmee ons besig is. Jy sien, wag kondig onmiddellik aan dat ons nie in beheer is nie en dit is die freak out van geloof. Is julle nou by my? Ek sien julle almal staar my hoed nou. Wag kondig aan dat jy nie in beheer is nie. En dis wat ons uitfreak in ons geloof. Want geloof sê, luister mooi, geloof sê, ek is nie in beheer nie, God is in beheer. Jy sien, ons praat oor hierdie teorie van geloof. Almal sê ek glo, maar om te glo sê ek vertrou op die Here en dit wys my dat hy is in beheer. Dit wys vir ons wie is God en dit is tyd partykeer in my lewe is dit absolute tyd om aarde toe te kom hierdie wag. Want ek het gewoonlik as ek moet wag, moet ek 'n plan B hê. En in my karakter het ek 'n plan C sommer in plek ook. En so 'n bietjie meer as 'n jaar gelede te preek ek daaroor. Ek weet nie wie van julle kan onthou nie. Daar's geen plan B vir Die Gracia nie. Ons gaan nie ons eie plan maak nie. Ons gaan op God wag. Ons gaan God vertrou. En dan elke nou en dan trek ek los, dan begin ek weer planne maak. Dan begin ek weer in die rigting, daai rigting dink en elke keer kom die Here terug na my en sê vir my, jy is nie in beheer van hierdie gemeente nie. Dis my kerk. Hands off. En weet jy hoe moeilik is dit? Dis moeilik as leier om te sê ek let go. Ek weet nie hoe voel julle om te let go oor sekere terreine in jou lewe nie, om in die wag te sê, ek vertrou die Here volkome, ek gaan nou nie my eie planne begin maak nie. Dis freak out. Jy sien, wanneer ons God roep om, wanneer God ons roep om te wag, tydens ons journey tussenin, wys hy weer vir ons die feit dat niemand wyser en sterker en groter as hy is nie. So, dis nie God wat vir jou sê, ek straf jou met 'n lang wag, sodat jy dit kan leer nie, maar dis insiggewend, terwyl jy in die wag is. As jy in die wag is en jy fight oor die wag, mis jy die punt, God is groter as jy. En hy is in staat, hier sit vanmôre mense, wat kan sê dis is so, hy is in staat om in te gryp wanneer jy dit die minste verwag, dan kan hy deurkom, maar ons moet daai vertroue hê, daai afwagting hê dat God is groter as ons. Luister, God is God en ons is nie God nie. Daar's slogans. Dis een ding wat julle weet, ek bid dit baie en ek sit dit gereeld op as 'n rigting in my lewe is. Hy moet meer word en ek moet minder word. Dit is maklike woorde om te sê, dis 'n ander storie om dit te doen. Veral wanneer jy in die wag is. Want in die wag word ek baie keer meer, want my vlees kom uit, my arrogansie kom uit, my beheersig kom baie keer uit. Ek voel nou so skuldig, want ek weet nou, julle pastoor, dit klink nou glad nie meer soos 'n pastoor nie, maar ek sukkel met hierdie goed. En wanneer
ek in hierdie plek is, kan ek hierdie insig kry wie God weer is. En ons het nodig om weer daai insig te kry wie God is. Ons het nodig, ek en jy het nodig in hierdie journey tussenin, om weer te verstaan God is God. En ek is sy skepsel, nie die skepper nie. Wag openbaar. Wag openbaar wat in ons harte aangaan. As ek gedwing word om te wag, wys dit die selfsug van my hart en my motiewe. Want weet jy wat wil ons baie keer hê? Nou, ons motiewe is baie keer ego-gesentreerd. Ons motiewe is as mens, ons is maar baie egosentries. Gister het 'n ou, ek was by 'n leierskapkonferensie, het 'n ou dit so mooi uitgedruk. Hy sê, jy sê jy's nie egosentries nie. Kom ons neem 'n groep foto, dan kyk ons na wie kyk jy eerste. En die foto is mooi as jy mooi op die foto is. As jou oogies toe is, is dit 'n flop die foto. Kom ons neem oor. Al is 90 ander okay. Want weet jy wat dit is? Dit gaan oor I, myself en me. Ons grootste uitdaging is dat dit gaan baie keer oor myself en die motiewe van my hart. Ons vertrou die Here vir reën. Ons land het reën nodig. Ek meen ons damme is leeg. Dis regtig 'n krisis. Weet jy wat skryf 'n ou op Facebook hierdie week, want ek volg van die gemeenskappe, dit moet nou dringend reën, want my gras is besig om dood te gaan, en dink ek, vergeet van jou gras, sorry vir jou swembad wat groen word, so by the way, as jou swembad nie sukkel nie, steel jy drinkwater, dit was nou net so terloops gewees, ons los dit daar, maar, moet ek bid uitnodiging? Ons motiewe is selfsugtig. Ons motiewe gaan oor, ek het reën nodig want my tuin gaan agteruit, my swembad word groen. Ek het reën nodig of ek het vandag sonskyn nodig want ek kry koud. Nou, jy weet, dis I, myself and me. Iewers in hierdie wag moet ons leer dat dit moenie oor my net gaan nie. Ons het iewers in ons samelewing het dit verlore gegaan want ons mense leef vir onsself. Ons is soms meer gefokus op my plesier as op enige iemand anders. Ek wil jou vra, wanneer laas het jy regtig 'n opoffering gemaak om iemand anders te dien en 'n verskil in iemand anders se lewe te maak? Wanneer laas het jy ongerief, ek vra jou vanmôre, wanneer laas het jy ongerief beleef sodat dit goed kan gaan met iemand anders? En in hierdie wag kan God sy koningskap openbaar. Dit kan vir jou sleg wees of dit kan baie goed wees. En die goed kan wees, God kan vanmôre sy koningskap in jou lewe openbaar. Hy kan vir jou wys, ek kan en wil iets doen. Maar as jy met jou eie motiewe besig is, God kan nie daarby betrokke raak nie. En hierdie selfsug van ons harte, elke keer wanneer ek bid, en ek bid daagliks vir ons grond en vir die vooruitgang van ons gemeente, en elke keer wanneer ek bid, moet ek myselfsug of my hart toets, en dan toets ek my hart, hierdie week weer my hart getoets, ek sê, Here, asseblief, want ons is nou weer amper by grondbreekfase van vooraf met die plaaslike regering, letterlik van vooraf. Daar moet nuwe beleid gevorm word oor grond, dis die terugvoer wat ek het. Want die vorige beleid is nie meer aanvaarbaar nie. Dan vra ek vir myself, hoekom wil ek skuif? Gaan dit oor my gerief alleenlik? Gaan dit waaroor gaan dit? En dan moet ek elke keer my motiewe, want partykeer sluip daar selfsugtige motiewe in. Weet jy wat maak ons? Ons maak goed partykeer religious, maar ons harte is nie opreg voor God binne in daai religion wat ons maak nie. Verstaan julle wat ek nou vir jou sê? Dis nodig dat ons introspeksie sal doen en na ons harte sal kyk. Maar wag is nie passief nie, wag is produktief. Wag is 'n tyd van groei, is 'n tyd van beweeg, dis 'n tyd van dinge doen. Ons kan baie maklik sê, wel nou wag ons gaan niks doen nie, ons gaan glad nie beweeg nie. Luister wat skryf die Psalmis, Psalm 27:14, hy sê, wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Jou hart moet sterk wees, ja, wag op die Here. Luister, God is nie spiteful om jou te laat wag nie, God is nie kwaad vir jou om jou te laat wag nie. Hy probeer nie die wag uitstrek om te kyk waar kan hy jou limits trek nie.
Maar wag is fundamenteel oor wie en ek en jy kan word tydens hierdie wag. Mense wat goed te maklik in hulle lewens kry, se karakter word nie gevorm nie. Amen. Aina. Dis baie keer kan jy sommer sien aan iemand, die lewe is te maklik vir baie mense. Dit gebeur net. Daai karakter gaan later getoets word. En dan wanneer hulle dit nie kry in hulle huwelik nie, dan stap hulle uit. As hulle nie kry in hulle werk nie, dan bedank hulle hulle werk. Hulle kan nêrens kan hulle vervul word nie, want wag gaan oor wie ek en jy kan word in hierdie tyd. Wag moet ons karakter bou. Wag moet jou nie breek nie. En as wag jou breek, dan is dit vir jou 'n teken dat jy te selfbehep is of te selfgesentreerd is. Luister mooi wat ek nou sê. Dis in die wag wat jy word. Dai gracia, dis in hierdie wag wat ons gaan word. Ek glo dit met my hele hart. God is besig om net waar 'n ou baie keer net begin hardloop. Ons het so tyd terug daaroor gepraat. Ons het begin 'n kerk word wat net weer amper half net 'n kerk is. Dis weer tyd dat ons weer sal gaan en weer word wie ons is, om weer vir die armes te sorg en vir mense om te gee, genoeg om te gee, om hulle te gaan haal en te sê, kom, ons stap saam met jou op pad. Hebreërs 11, ons bly by Abraham vanoggend so paar keer, omdat hy geglo het, Abraham saam met Sara, omdat ons net daai stukkie bygesit, wat onvrugbaar was, ook die krag ontvang om 'n kind te verwek, en dit nogal in sy ouderdom, omdat hy geglo het, dat God sy belofte gaan nakom. Abraham het bly glo dat God sy belofte gaan nakom. En so is daar uit een mens, en dit nogal een wat nie meer 'n kind kon verwek nie, mense gebore so baie soos die sterre aan die hemelruim en so ontelbaar soos die sandkorrels op die strand. Een mens, luister mooi, een mens wat bly vertrou, kan die gang van 'n nasie verander. Een mens wat sê, weet jy wat, ek is bereid om te wag, ek is bereid om te bly loop, om te bly doen wat God vir my sê om te doen, om gehoorsaam te wees met dit wat ek mee toevertrou word, want dis iets wat belangrik is, God vertrou sekere goed en beloftes aan jou toe, en ons moet getrou daaraan bly. Hier sit vanmôre mense wat hulle beloftes abandon het, omdat hulle gevoel het, God gaan dit nie doen nie. Hier sit mense vanmôre wat gawes abandon het omdat dinge nie gebeur het nie. En daar is hierdie verwagting dat God dit vir ons sal doen. Wag is altyd tydelik. Ons dink baie keer wag is alles permanent. Jy weet, dis nou wie ek is. Party mense begin dan in die wag, skryf hulle 'n label op hulle self. Jy wag lank vir 'n lewensmaat, dan skryf jy nou maar finaal op jou voorkop, single, not to be taken. Luister, eendag sal die dinge wat tevore was, verbygaan en dit sluit wag in. Daar's nie 'n groter oomblik in jou lewe as sekere goed waar die wag van verby is nie. En dan's die hartseer of die slegte nuus wat ek jou gee, dan begin die volgende wag op die volgende groeifase, op die volgende voorsiening, op die volgende uitkoms. So wag is inherent deel van ons lewens. Maar in hierdie tyd wat ons wag, moet ons verstaan, wag is tydelik. Dis nie 'n permanente ding nie. En ek het net weer toe ek nou hierdie week oor Openbaring praat, toe gaan lees ek hierdie vers in Openbaring 21 vers 4. Hy sal elke traan van hulle oë afvee en die dood sal glad nie meer bestaan nie. Ook hartseer en smartkrete of pyn sal glad nie meer bestaan nie. Die ou dinge het eenvoudig verby gegaan. En ek sê vir jou daai dag, dink net daaraan. Die dag, ek gaan nou nie religious wees nie, maar ek is lief vir die Here en ek verlang om by hom te wees. Ek sien ons jong mense verstaan nie wat ek nou sê nie, maar van ons ouer mense verstaan wat ek nou sê. Maar imagine,
imagine ons stap. Ek weet nie hoe die hemel gaan lyk nie. Ek het nie 'n klou nie. Ek weet daar strate van goud en alles, maar dit was is irrelevant. Imagine ek stap in en ek kan Jesus sien, my verlosser. Dan gaan al hierdie wag sinvol wees. Amen. Dis wat ons vertroue in God anders maak. Dis wat my en jou lewe as gelowiges wakker maak of anders maak. Ons dink die lewe maak saak. Nee, hierdie lewe is 'n journey om my voor te berei vir daai ewigheid en in hierdie tyd word daar karakter in my lewe ingebou. En as ek gaan instap, gaan al hierdie goed, dit gaan nie meer saak maak nie. Dit party ouens sê hulle wil 'n sessie met die Here om groot vrae te vra. Ek sê vir jou, as jy hom sien, gaan alles sin maak. It will be worth it all. Amen. Wag is tydelik. En wag in hierdie tussenin tyd wil ek hê dat jy sal wakker word of wil God hê dat jy sal wakker word vir 'n honger na hierdie ewige. Daar's moet 'n honger weer. Ons leef te tydelik. Ons het nie 'n honger vir hierdie ewige nie. Ons het hierdie ding van dis die lewe. Die lewe is nie dit nie. Ek weet nie of julle kan onthou nie. Ek het so in die tent een keer met 'n tou gepreek en ek het die tou so 'n stukkie ingekleer met rooi tape, so 'n stukkie. Maar die tou was, ek dink, 30 of 40 meter lank. Hy het daar buite in die tuin gelê. En wat ek vir jou met daai beeld wil sê is, hierdie stukkie is ons lewe. En die res, daai ander 30, 40 meter, is die res van ons bestaan. En ons leef asof dit net hierdie stukkie is. Ons neem besluite. Ons neem besluite wat ewigheidswaarde eintlik het. Asof dit net in hierdie stukkie saak maak. En ons verwoes ons lewens, ons verwoes ons toekoms baie keer. Ek wil nie daarby stil staan hierdie lewe. En vir jong ouens, ek weet nie hoe moeilik of hoe maklik dit mee is nie. My brein is nou al bietjie ouer as dit, nê, maar om te kan vandag verstaan, om vandag te kan verstaan dat hierdie is nie ons eindbestemming nie. Dis 'n voorbereiding vir die finale bestemming en hierdie wag het 'n doel om te produseer in ons lewens en 'n God verering in ons lewens in te bring en 'n verwagting van hom in ons lewens in te bring. So hierdie journey tussenin, hierdie wag tussenin, wag berei ons voor. Wag berei ons voor. En wag is baie keer 'n voorbereiding vir iets wat plaasvind en baie keer gaan ons nie deur die voorbereiding nie, dan kry ons goed. Partykeer as ons goed rush, kry ons goed, waarvoor ons nie gereed is nie. Ons luister Vrydag na Bill Gates se vrou en ek was verbaas geweest, die mooiste kind van die Here. Sy's 'n fenominale mens. Hulle gee etlike biljoen dollar per jaar weg. Dis nie stories nie. Hou nou op om daai prentjie van hom op Facebook te sit. Dit gaan nie gebeur nie, maar hulle gee biljoene weg. Hulle het nasies in Afrika se kinders geïmmuniseer. Luister wat ek nou vir jou vertel. Hulle het nasies in Afrika se kinders geïmmuniseer waar daai hele volk se sterfsyfer met 50% afgegaan het as gevolg van wat een mens gedoen het. Ek weet nie of julle nou verstaan waarmee ek besig is nie. Nee. En nou praat sy oor haar gesin. En sy staan elke oggend op en maak vir haar gesin ontbyt. En hulle moet die skottelgoed self was en hulle beddens self opmaak. Maar dit is 'n goeie tyd nou om amen te sê. Ek sien nie gaan nie. Nee, is nie die plek om dit te doen nie. Maar hier's die ding. Sy het haar kinders in haar nooiens van in 'n skool ingeskryf. Ek wil hê jy moet ietsie snap nou. Dat hulle nie alles kan kry oor hulle Sunny Gates is nie. Hulle stap nie in die organisasie nie, hulle stap nie in die besigheid nie, hulle moet gaan swat, hulle moet gaan werk en vir hulle self werk kry. Imagine nou, my pa is 'n biljoenêr, imagine. En ek kry die besigheid, maar ek het nie die wag deurgegaan nie. Dan gaan ek nie weet wat om met die besigheid te doen nie. Daar's goed wat jy in jou lewe opgemors het oor jy dit vir jouself gewek het of self gekry het of verniet gekry het, maar jy het nog nooit geleer om dit te waardeer nie.
Ek was altyd hierdie unbreakable ou in my lyf gewees. Ek is vreeslik lief vir adrenaline en ek hou van om van goed af te spring en uit goed uit te spring en vinnig te jaag. En skielik gaan ek deur 'n baie slegte tyd in my lyf. En nou sê ek hierdie wag, ek vertrou die Here vir genesing in my liggaam. Maar weet wat leer ek in hierdie tyd nou? Ek leer dat ek my lyf moet respekteer. Ek leer dinge wat ek aan jong mense kan oordra en vir hulle sê, moenie so stupid soos ek wees nie. En ek leer sekere goed in my liggaam en in my lewe. En as ek net vroeër daarna wou luister, kon dit 'n verskil in my lewe maak. Wag berei 'n ou voor. Ons sien nie altyd alles wat gebeur nie, en daarom dink ons dat daar soms niks gebeur nie. Daar's baie keer goed wat gebeur wat jy nie sien nie. En God is besig om dit vir jou voor te berei. Kan jy dit vanmôre glo? Verstaan jy, dis geloof. Abraham moes die onsigbare sien. Jy weet, Moses moes die onsigbare sien. Nie 'n padkaart nie, dis net volg my. Ek vat jou na die beloofde land toe, woestyn toe. Nou hier sien jy die woestyn. Dit is honger, dis kos, dis waterkrisisse, dis 'n volk wat moan. Ek weet nie hoe Moses gevoel met 3 miljoen Jode nie. Ek weet hoe ek voel met 400 mense. Ek het nou tussen die lyne iets gesê, maar so. Ons raak ongeduldig en voel dat God nie vir ons iets doen nie, omdat ons nie al die antwoorde dadelik sien nie, of omdat ons dink God doen nie dinge nie. Maar weet wat, in hierdie proses van wag, is God besig om sekere dinge voor te berei. En dan maak ons eie planne. Abraham het sy eie plan gemaak. In hierdie journey wat hy as 'n held beskryf word in Hebreërs 11, het Abraham major droog gemaak. Daar was 'n stadium toe Abraham by sy vrou kom sê, God het hierdie belofte gemaak, hier moet 'n nageslag kom, of ek of jy is onvrugbaar, so let's do something about it. Sy sê, okay, diensmeisie, kom ons try dit. Hy het 'n kind verwek, Ismael. Tot vandag toe sukkel ons met die nageslag van Ismael. Verstaan jy? Maar dit beteken nie God kom en skryf Abraham af nie. Wat ek nie vir jou vanmôre sê is, ek sê nie vanmôre vir jou gaan skep vir jouself vir Ismael nie. Ek sê vir jou, as jy een geskep het, kan God inkom en dit nog steeds vir jou verander. God wil nog steeds die oorspronklike wat hy jou beloof het vir jou doen. Moenie jouself afskryf oor die foute wat jy gemaak het nie. Wag, berei jou voor vir hierdie wonderlike ding wat God vir jou wil gee. Ons maak foute, want ons is beperk in ons menswees. Ons is beperk in ons insig. Ons is beperk hoe ons na die goed kyk. Ons is beperk omdat ons kits antwoorde in ons lewens wil hê. En ek wil baie keer, gee ek vir God die plan hoe om sy plan te laat realiseer. God is nie gebind aan ons tyd nie. 1000 jaar is soos een dag vir God. Ek sê nie vir jou, jy moet 1000 jaar wag nie. Ek sê, wees getrou in jou wag, doen wat jy moet doen, leer wat jy moet leer. As jy foute maak, staan op uit jou foute. Dis nie vandag condemnation dag van jy het blapse gemaak, jy was in 'n verkeerde verhouding, jy het 'n verkeerde transaksie gedoen, jy het 'n verkeerde move gemaak nie. Dis nie wat dit is nie. Vanmôre sê ek vir jou, binne in hierdie wag gaan jy foute maak, maar God is in staat om jou na die oorspronklike wat hy vir jou bestem het te neem. Ek weet nie of jy dit nou gehoor het wat ek nou vir jou sê. Daar's vir jou, God het vir jou oorspronklike, in hierdie pad na die oorspronklike toe maak ons foute, verdwaal ons in die woestyn, raak ons distracted, raak ons haastig. En ek sê vir jou, die boodskap van genade is dit, dit sê nie jy moet dit doen nie, dit sê nie jy moet dit gaan traai nie, hou op aanjaag. Maar die boodskap van genade sê vanmôre vir jou, as dit die mekaar geraak het, is God se genade vanmôre in oorvloed hier om in jou lewe in te kom en te sê, my oorspronklike eindbestemming het ek nog steeds in plek vir jou. Dis goeie nuus. Enige iets wat prematuur is, sterf of kom nie by sy volle potensiaal uit nie. Vrugte wat nie ryp is nie, word baie keer vrot. As jy hom te vroeg afpluk. Kan ek vir julle gou preek? Bly jy stil daar agter, los die kinders uit.
in ons lewens, nê, as jong mense, raak ons haastig en wil ons in verhoudings wees, wil ons sekere goed hê, wil ons sekere goed bereik. As ek julle net vandag kan leer om regtig op God te wag en om hom 'n kans te gee om die uitkoms in jou lewe in te bring. As ek vandag kan teruggaan in my lewe, ek is 53 jaar oud, as ek vandag kan teruggaan in my lewe, is dit een ding wat ek sal wil oordoen, is daar van my vroeë besluite, toe ek julle ouderdom was, wat ek sou wou oordoen, omdat ek te haastig was, ek het nie God vertrou nie. Hier is die belofte wat ek in julle hart wil doen, ek kom nou nie met condemnation, hier is die belofte wat ek in julle hart vir julle wil sit vandag. Die God wat met julle begin loop het, het 'n plan vir jou lewe. En as julle van vandag af hom kan begin vertrou vir sy plan, en jy hou net jou oog op daai plan, God het 'n plan, dis waarmee jy moet loop, gaan daar amazing goed in jou lewe gebeur. En moenie 'n ding wakker maak wat nie nodig is nou in jou lewe nie. Hoor julle dit? Groepsdruk sê, jy moet 'n boyfriend hê, jy moet 'n meisie hê, jy moet seksueel aktief wees, jy moet dit doen, jy moet dat doen. Dis wat groepsdruk sê. Ons kan sê, hulle kan sê wat hulle wil. Dis die waarheid. Don't do it. Wag vir God se tyd daarvoor. Dan sit mooi. En dan sit special. So kan al my preke vergeet, maar hierdie stukkie moet julle onthou vir die res van julle lewe. Dit geld vir die ander tieners wat op ander plekke ook sit. Weet jy wat, ons kits oplossings vernietig God se meesterplan partykeer, of dit voel so, jy weet, ek het dit nou kras uitgedruk, is ons is partykeer met ons kits oplossing, en dan is daar daai amazing mooi plan wat God vir ons het, en jy's hier, en jy dink ek het dit gemaak, en ek het die probleem opgelos, en dan sit jy met die frustrasie daarvan vir die res van jou lewe. Maar God se karakter is nie dan om ons te verwerp nie, sy karakter is om met genade ons te gaan haal en ons heel te maak. Hoor jy hulle? Sy genade is om jou heel te maak, om jou te herstel. Hebreërs 11 vers 13. Terwyl hulle nog steeds geglo het, hoor nou hierdie goeie nuus, het hulle almal gesterf sonder om die vervulling van God se belofte te beleef. Dit staan regtig in die Bybel. Hulle het dit egter in die verte gesien en juigend begroet en erken dat hulle hier net vreemdelinge en bywoners is. En hoor nou wat sê die skrif nou. Hy sê, mense wat so praat, gee daarmee duidelik te kenne dat hulle op soek is na hulle eintlike vaderland. Daar's goed wat ons aan vashou. 'N huis, 'n werk, 'n huwelik, 'n verhoging. Ons wil daai goed sien gebeur. As ons dit praat, sê ons nie dat ons het ewigheidswaarde nie, en dan word ons brein net op die nou ingestel. Dis nodig dat ons sal begin praat in terme van ewigheidswaarde in hierdie waag. Ons moet begin praat van, ek het 'n vaderland, weet jy wat, ons gaan, ek glo met my hele hart, God het 'n meesterplan met die Gracia, as ons kyk wat hy besig is om te doen, hoe lewens verander, hoe mense bykom week na week, ons weet God het 'n meesterplan met hierdie ding, met hierdie boodskap van genade, ek weet dit, maar weet jy wat, ek moes in hierdie laaste ruk in my kop uitmaak, al sien ek nie die tent staan nie, is dit oké, okay, want God se plan is groter as daar nie. Jy moet snap wat ek nou vir jou sê. God se meesterplan van ons ding, die meesterplan is, ek moet hierdie werk hê. Nee, die meesterplan is dalk dat jy daai werk moet hê sodat jy iemand anders se lewe kan raak. Maar as jy nie dit begin raak sien nie, is God se meesterplan nog steeds dat daai lewe geraak sal word en God sal daai lewe raak ten spyte van jou. Dis hartseer dat ons vandag vir mekaar moet sê, God is besig om dinge te doen, om by daai meesterplan uit te kom, waarvan jy deel van die droom was of is, ten spyte van ons. Glooi jy nog vanmôre?
Ek wil vanmôre vir jou bid dat daar weer geloof in jou hart sal kom vir die uitkomste, dat geloof in jou hart sal kom vir God se voorsiening, vir 'n lewensmaat, vir 'n besigheidsplan, vir 'n deurbraak in jou karrière, vir 'n verhouding wat nie werk nie, vir kinders se opvoeding wat nie werk nie, maar jy moet dit in die verte sien. Daar's ouers wat nie gesien het dat hulle kinders tot bekering gekom het nie, wat se kinders vandag in die bediening staan. Maar hulle het vir hulle kinders gebid en bly glo dat dit sal gebeur. Ek weet nie of julle hoor wat ek vanmôre sê. As hulle daardie land bedoel vers 15 omtrent, as hulle daardie land bedoel het waarvan hulle geëmigreer het, sou hulle kans gekry het om weer terug te trek, maar nou staan die saak anders. As baie keer as jy net bly dink aan waar ek vandaan kom, as wat ek het, wat ek graag wil hê, gaan jy elke keer terug gaan soen toe. Jy moet die verte sien, jy moet jou oë uitstrek in hierdie wag. Hulle hinker na 'n beter vaderland, naamlik die een in die hemel. Dit is waarop God daarop trots is as hulle God bekend te staan. Hy het hulle mis vir hulle 'n stad voorberei. God is trots op mense wat sê, weet jy wat, hierdie goed is belangrik, maar dis tydelik. Daar's 'n hemelskroon. Daar's 'n droom wat God vir my het en daai droom kan ek by uitkom en ek moet net bly journey, ek moet net bly stap, ek moet net bly vertrou en ek moet net bly op die Here wag. Ek is amper klaar. Tydens hierdie wag moet jy soms vir God 'n ark bou. Tydens hierdie wag is daar geloofsaksies, want as jy glo, sê geloof sonder werke is dit dood. Geloof is nie, ek gaan werk kry, ek sit by die huis en wag totdat iemand my bel nie. Amen. Geloof is, ek het nou nie 'n lewensmaat gekry nie, ek gaan nou nie weer iewers date of kuier, gaan nooit weer 'n vrou naby my toelaat. Toe ek single was, het ek my status, niemand kon dit lees nie, my WhatsApp status dat ek op 'n stadium gehad het, ek het BlackBerry gehad. Was no woman, no cry. Was rarig. Gaan nie die ander goed vir julle sien. Een oggend in die gym, ek het vat nooit my foon saam nie, daai oggend is my foon by my en die liedjie begin speel en my gym vriend sê vir my, jy moet daai ding afhaal, die Here gaan nooit vir jou vrou kan gee as jy dit in jou hart het nie. Luister, jy moet doen wat jy moet doen. Maar niks meer nie en niks minder nie. En daarvoor het jy die wysheid van die Heilige Gees nodig. Ons doen partykeer te min, ons doen partykeer. Ons het nodig om te sê, Here, wat wil U hê moet ek doen? Ons moenie soos Abraham vir ons net Ismaels maak en dink, okay, ter wille van genade of as omdat daar genade is, gaan alles okay wees nie. Luister wat sê Hebreërs 11 vers 7 oor Noag. Hy sê omdat hy geglo het Noag toe God hom gewaarsku het oor wat nog nie gesien kon word nie, gehoorsaam die ark gebou. Daardeur is sy huisgesin gered en die wêreld veroordeel. So het hy dan 'n erfgenaam geword van 'n nuwe lewe in gehoorsaamheid aan God wat 'n mens deur die geloof ontvang. Abraham het in geloof 'n ark gebou. Abraham het 'n plek gebou waar God kon werk. Ek vra vanmôre vir jou, bou jy vir God in geloof 'n plek waar hy kan werk in hierdie wag? Party mense sê, ek sal vir God begin dien as dit my lewe in mekaar by mekaar is. Nee, bou 'n geloof in geloof 'n ark en begin God te eer deur betrokke te raak, deur te doen. Julle ken ons beleid in Die Gracia, kom soos jy is. Begin vir God iets doen in jou gebrokenheid. Jy bou vir God 'n ark sodat God iets in jou lewe en deur jou lewe kan begin doen. Party ons sê ek sal eendag vir die werk van die Here gee. Ek weet party sal nooit gee nie. Dis fyn. Maar party sê ek sal eendag vir die werk van die Here ietsie bydra. Maar dis eendag wanneer ek die lotto wen. Wanneer ek 'n groot salaris verdien, weet jy wat, as jy nie kan getrou wees met die R100 wat jy kry nie, gaan jy beslis nie getrou kan wees met 100 000 of met 1 miljoen rand nie.
As jy nie van kleins af leer om weg te gee en in ander mense se lewens te belê nie. Dis hoekom ouers, ek wil jou challenge, leer jou kinders om nie vir hulself te leef nie. Leer jou kinders om te gee, om te dien en om 'n ark te bou wat God kan gebruik. Bou 'n ark in geloof van waar jy nou is en sê, weet wat, waar ek nou is, gaan ek God vertrou. Waar ek nou is, gaan ek God vertrou in my lewe, in my liggaam, in my kerk, in my diens aan die Here, in my finansies. Ek gaan God vertrou waar ek nou is. Wanneer mense kom vir berading by my, ek het so gekraakte teel, ek weet nie hoekom nie in my studeerkamer. Dan staan ek altyd daar en sê ek vir hulle, dis waar jou huwelik of dis waar jou verhouding nou is, hy's gekraak, is gebreek, dis nie lekker nie. Wie wil daar wees? Niemand wil daar wees nie. Nou is ons houding baie keer, om dinge reg te kry, om dinge reg te maak, moet alles in plek val. Nee, dis 'n journey om daarby uit te kom. Waar wil ons wees? Ons wil op 'n goeie, op 'n lekker plek wees. Dit moet lekker wees in my huwelik, dit moet reg. Maar ek sal eers hier kan kom as ek sekere dinge begin doen in geloof. Dit beteken dat ek van hier af begin optree asof ek daar is. Al is my hart en my mind nog nie daar nie. Dit is geloof. Hoekom is dit nou so stil? Mense, ons moet begin die beloftes van God raak sien en begin optree asof ons daar is. Ons moet 'n ark vir hom bou, dat hy daarmee kan werk, dat hy ons van punt A na punt B vat. En die mooi van hierdie storie was, is dat die hele gesin, die hele familie van Noag is gered, omdat hy 'n ark gebou het. Ek challenge een mens in 'n gesin om 'n ark te begin bou en die redding van God kan na 'n hele gesin toe gaan. Wat moet ek doen? Ek moet bly bid. Bid is nie om God se arm te draai nie. Iewers in die kerk het dit verkeerd geloop. Ek sien baie ouens het formules wat hulle bid en as jy daai formule bid, dan gaan die Here antwoord. Dis nonsens. Gebed is bloot. God het ons lankal gehoor oor die reën. Ek gaan dit weer sê. God het ons lankal gehoor oor die reën. Dink jy vir een oomblik God weet nie dat ons reën nodig het nie? Maar daar is seisoene en dinge en baie en gebrokenheid in hierdie wêreld. Maar weet jy hoekom bid ons? Sodat ons vertroue elke keer kan bely en afhanklik van die lewende God kan wees. Jou gebedsaksie, al grom jy, is okay. Maar dit sê ten minste ek is afhanklik van die Here. En om te bly bid, om te bly vra, om te bly deur moeilike tye gaan, is nie ongeloof nie, dis 'n journey. Ek is eerder stap saam met iemand wat bly bid, bly vra, as iemand wat hulle wip en net uitloop en sê ek gaan nie meer nie. Dit help ons om te bly bid en te bly vra, is om ons fokus te bou. Luister wat sê die Bybel oor God. Hy sê in Numeri 23, hy sê God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie, hy is nie 'n mens wat ekskuus sal sê nie. Het hy al ooit iets gesê wat hy nie gedoen het nie? Het hy iets beloof wat hy nie nagekom het nie? Ek gaan klaarmaak. In hierdie wag, is my fame is 20 minute klaarmaak. In hierdie wag, moet jy jou oog op Jesus hou. Dit klink so godsdienstig. Die realiteit is, ons kan nie bekostig om ons oog een oomblik van hom af te haal nie. Ek kan nie bekostig, ek het in hierdie jaar as julle pastoor met tye my oog van hom afgehaal. Ek het in hierdie jaar met tye, ek het so depressie geslaan, dat ek nie eens wil opstaan partyoggende nie. Ek het nooit daaroor gepraat met niemand omtrent nie. Ek is deur tye wat ek gedink het, this is not it. Waar is die Here binne in alles? Hy sê in Hebreërs 12, hy sê, kom ons hardloop hierdie journey tussenin. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons oë vasgenaal op Jesus, die een op wie ons geloof vanaf die wegspring tot die eindstreep steun. Ons geloof steun op hom van die begin tot die einde. Hy het ter wille van die blydskap wat vir hom gewag het,
selfs die kruis verdier. Wat was die blydskap gewees? Die blydskap was nie, wow, ek is die superhero, ek is die, nie, die blydskap was ek en jy wat vandag hier sit, wat helverdiende sondaars was, wat vandag kinders van God genoem word. Dis wat hy in sy oog gehad het, en ten spyte van dit wat hy moes deurgaan, was die prentjie van jou vandag, van jou naam, wat hy gesê het, ek het jou in my handpalm geskryf, daai prentjie het gemaak dat hy deur die kruis gegaan het. En nou sit hy op die troon in 'n ereplek langs God. Dink aan hom soveel vyandigheid van sondaar mense deurstaan het. Laat dit julle inspireer om end uit sak en tou op te gooi nie. Wag is die verandering van jou. Dit help ons om deur hierdie journey te stap en ons oë op Jesus te bly fokus. En ek het 'n prentjie wat ek vir julle wil gebruik om dit vir julle voor te stel. Tydens Israel se wag, tydens die volk se stap deur die woestyn, het daar goed gebeur. Nou Kolossense 2 sê van die goed wat in die Ou Testament was, was beelde van die Nuwe Testament. Julle weet dit, né? Is julle okay? Okay. Nou is Israel in die woestyn en hulle murmureer teen God en God word kwaad en hy stuur slange onder hulle en my sal dit nooit weer doen nie. Hy het gesê ek het gesweer by my eie naam, ek sal nooit weer in toren en woede teen jou optree nie. Dis uitgedel gaan die kruis. Boodskap van genade. Goeie nuus, né? Nou is hulle in die woestyn. Moses kom na die Here toe. Hy sê vir die Here, Here, hier is moeilikheid. Hierdie slange pikkie rook uit jou volk uit. Hulle vrek op strepe. Dis nou my weergawe. Die Here sê vir Moses, maak 'n koperslang en sit dit op in die woestyn. Luister, julle moet hierdie storie snap vandag. Maak 'n koperslang en sit dit op in die woestyn en sê vir die volk, hoor nou wat sê hy vir die volk. Hy sê vir die volk, as 'n slang hom pik. Nou die vraag is, gaan 'n slang jou pik? Ja. Gaan jy teleurgestel word? Ja. Hy sê, maar wanneer die slang jou pik, moenie na die slang kyk nie. Kyk op na die koperslang en jy sal genees word. Nou kom die Nuwe Testament en hy sê, hierdie beeld het God gemaak vir 'n doel. Hy sê, net soos wat die slang in die woestyn opgehef was, was Jesus opgehef. Net soos die slang in die woestyn opgehef was, was Jesus opgehef. So wat gebeur wanneer jy in hierdie journey tussenin wag en dinge loop skeef? Jy kyk na Jesus, die begin en die volleinder van my geloof. Here, ek vertrou op U. U het vir hierdie ding in my hart gesit. U sal hierdie ding klaarmaak. Want as jy na die slang byt kyk, gaan jy doodgaan. Ek wil vandag vir jou sê, is van julle wat sit, en jy kyk na die slang byt. God sê vir jou, my droom het nie vir jou dood gegaan nie. Kyk op na die lam. Daar's 'n prys betaal, dat jy dit sal kry. Ek lees net, wees dan geduldig, liewe broeders en susters, totdat die Here weer hier is. Dink net hoe boer uitkyk na die herfs en die lente reën. Hy wag geduldig vir die kosbare oes wat die land oplewer. Die saad is klaar in. Net so moet julle geduldig wees. Skep moed, want die koms van die Here is naby. Skep moed. Draai na die ou langs jou toe en sê vir hom skep moed. Ek het nie gesê gesels nie, net skep moed. Amorie, kom speel vir ons. Jesaja 40 vers 31. Maar die wat op die Here wag, en hier is die geheim, hulle kry nuwe krag. Hier is die geheim. Ek wag nie op my uitkoms nie. Ek wag op my verlosser. Wat sal waarmaak wat hy beloof het. Jy word moeg as jy wag op jou uitkoms. Maar vanmôre kry jy krag as jy wag op jou verlosser. Hy sê hulle vaar op met vleuels soos die arend, hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. En hulle wandel en word nie mat nie. God wil vandag sy Heilige Gees krag weer in jou binneste instort. Hy wil vandag jou help om miskien anders te dink oor jou Ismael en vergifnis daarvoor te kry en verlossing daarvan te kry en aan te beweeg in jou lewe. Hy wil vandag, vanmôre wil hy
weer sy oorspronklike droom in jou hart vir jou wakker maak. Weet jy wat sy oorspronklike droom? Is gedagtes van voorspoed en nie van teëspoed. Hy wil vir jou 'n hoopvolle toekoms gee. En as die slang vandag byt en dit brand, dan vat dit hierdie geloof. Ek draai my oë na Jesus. Want hy is die een wat my begin stap het en hy gaan dit klaar maak in my lewe. Kom ons almal sluit ons oë vir 'n paar oomblikke. Kyk net waar staan jy in hierdie journey. Kyk net waar staan jy vanmôre in hierdie journey. Wat beleef jy van sy teenwoordigheid en van wag? Is jou oë op Jesus of is jou oë op die uitkoms? En as jy moeg is vandag, is die Here hier om jou te versterk deur sy Heilige Gees. Jy wag vir genesing, jy het moed verloor. Jy wag vir herstel, jy het moed verloor. Ons uitkoms is nie die genesing, ons uitkoms is Jesus wat genoeg sal wees. Amen. Ek bid vir elkeen wat vandag hier sit, Here, wat op 'n verskillende plek in hulle journey is. Dis van ons wat moeg is in die wag, wat fokus verloor het in die wag. Hier sit vanmôre mense en ek ervaar dit in my hart wat depressief geword het in hierdie wag. Dit het jou fokus geword. God wil vandag in een oomblik jou ophef in jou hart en weer hoop in jou binneste plaas. Ek bid vir hulle in hierdie oomblik dat jy dit nou sal doen. Help ons om net weer die oorspronklike prentjie vanmôre raak te sien, liewe Here. En ons verwagting daaraan te hê in Jesus naam. Terwyl niemand rondkyk nie, dis maar net 'n privaat oomblik vir ander. Ek gaan jou nie vra om op te staan nie, net 'n teken vir die Here en dat ek vir jou kan bid. As jy voel my kragte is min, ek het die Here regtig nodig, steek net vinnig jou hand op. Jy het 'n droom, jy het 'n verwagting en dit gebeur nie, dan laat sak jy weer jou hand. Here, het soveel mense vanmôre hulle hande opgesteek en gesê ons is in 'n verwagting. Daar's 'n droom, daar's 'n uitkoms waarna ons kyk. Ek wil vir oggend bid vir lewensmaats om in lewens in te kom. Ek wil bid vir genesing om deur te breek in liggame. Ek roep vir môre werke, besighede in plek in die naam van Jesus, want ons mag in geloof 'n ark bou vir U om mee te werk. Ek bid vir hulle wat se droom altyd net voel of dit een tree buite my bereik is. Ek bid vir daardie persoon in hierdie oomblik in die naam van Jesus, om net weer daai geloof in haar hart te vas te maak. Hierdie droom is nie een tree weg nie, dis nader as wat jy dink. Vir jou wat nou al afgeskryf het en gesê het, ek weet nie of God my mee kan genees nie, en of God vir my kan 'n deurbraak gee nie. Haal jou oog van die slangbyt af, sê die Here vanmôre, en sien my genade hand in hierdie oomblik raak. Die wonder wat ek in jou liggaam gaan doen is naby. Jou verlossing is naby. Dankie dat jy by ons is en dankie dat jy Gees. Ons sal beskerm en sal bewaar in Jesus naam. Amen.